As jy klaar daai lied gesing het, dan is daar niemand meer wat hulle self bekommer nie, is daar? Okay. Is nie my amazing hoe die Here dit so eenvoudig stel nie. Kyk hoe dat die voeltjies vlieg. Okay. Kyk hoe dat die blomme groei. Don't worry. Don't worry. Ek sorg vir hulle. Sal ek nie vir jou sorg nie? So amazing, nee. Goed. 1 Timoteus 5. Kom ons buig net ons hoofde saam voordat ons saam lees. Here, ons sien uit om die woord oop te maak. Here, is vir ons so ongelooflik om te dink dat U met elkeen van ons wil praat. Hard en duidelik deur die woord. Hoe wonderlik, Here, dat ons saam in die kerk deur die eeue kan rondom die woord vergader. Ons wil vanmôre saam bid. Vir Gert, vir die behandeling daar in die Kaap. Vir Karen wat hom ondersteun. Die by hulle sal wees, hulle vas sal hou. Dankie dat ons nog steeds kan bid ook vir Amanda. En bid Here dat U ook vir haar volkome sal genees. Dit is so wonderlik om deel te kan wees van 'n familie nie. Regtig vir mekaar lief te kan wees. Vir mekaar te kan omgee, vir mekaar te kan bid. Dan weet ons, Here, U is ons Vader. U is ons broer. O Heilige Gees, breek ons harte vanmôre, sodat ons U stem sal hoor. Amen. 1 Timoteus 5, ons lees van vers 1 af. 'n Ouer man moet jy nie skerp berisp nie, maar vermaan hom soos 'n vader, en vermaan jonger mans soos broers. Ouer vroue soos moeders, jonger vroue soos susters, en dit alleen met suiwer bedoelings. Net tot sover. Vanmôre wil ons gesels oor wat dit beteken om te vermaan en hoe moet ons mekaar vermaan. Dit is baie belangrik vir my om te dink oor wat die kerk is. Wat is hierdie kerk en hoe is ons deel van die kerk en wie het ons deel gemaak van die kerk en wat doen ons mekaar in die kerk van die Here Jesus Christus. Dit is interessant genoeg dat Jesus se familie is op soek na hom in Markus 3. En hulle wil hom kom en hulle wil hom wegneem want hulle het gedink hy het mal geraak. Dit is natuurlik een van die ongelooflikste gedagtes as jy dink dat hierdie familie wat gedink het hy mal geraak het, is die familie soos Jakobus wat sy lewe so verander het dat hy leier word van die kerk. Net die opstanding kon dit laat plaasvind. Maar die familie kom en hulle kom soek hom en dan kom daar 'n boodskap na Jesus toe deur die mense na vore en hulle sê vir hom, jou moeder en jou broers is hier. En dan sê hy vir hulle, nee. Markus 3 en jy kan die laaste paar verse gaan lees, maar vers 35 sê, want elkeen wat die wil van God doen, die is my broer en my suster en my moeder. Elkeen wat die wil van God doen, die is my broer en my suster en my moeder. Om God se wil te doen, maak jou deel van die familie. Hoe is ek deel van die familie? Jy doen God se wil. Het jy die begeerte om God se wil te doen, dan is jy deel van die familie. Die interessante van hierdie familie, van gelowiges is, niemand het gekies om deel daarvan te wees. God het ons gekies. Hy het ons getrek. Hy het ons verander. Soos wat die Bybel sê, ons is van bo gebore, die werking van die Heilige Gees. Niemand het hierdie familie gekies nie. Net so min as wat jy jou vleeslike familie kies en jy sê vir jou ma, pa, dit sal goed wees as ek die volgende broer en suster het. Hulle moet so wees, hulle moet so optree en hulle moet so doen. Niemand van ons kies ons familie so nie. Net so die geestelike familie.
Efesiërs 2 vers 19 sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar julle is medeburgers van die heiliges en lede van die huisgesin van God. Julle is medeburgers van die heiliges, die gelowiges is heiliges, julle is medeburgers hiervan en lede van die huisgesin van God. Ons is 'n huisgesin van God, kinders van die Here. Galasiërs 6 vers 10. Laat ons dan, terwyl ons die geleentheid het, aan almal goed doen, maar veral in die huisgesin van die geloof. So ons is 'n huisgesin van die geloof, broers en susters in die Here, en die Here sê die eerste prioriteit is hier tussen gelowiges. Sorg vir mekaar. Party mense het die idee dat hulle kan deel wees van Christus sonder om deel te wees van 'n liggaam. Johannes 13 vers 34 sê die volgende: Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Net soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Dit is hoe almal sal weet dat julle my disippels is, as julle liefde teenoor mekaar het. Julle moet mekaar lief hê. Julle moet liefde teenoor mekaar hê. As jy nie mekaar lief het nie, behoort jy nie aan die Vader nie. Ok, so nou dat dit duidelik is dat ons familie in Christus is, broers en susters in die Here is, hoe hanteer ons situasies wat kom en gaan kom, waar daar probleme is en waar mense dinge doen wat in stryd is met God se woord. Hoe hanteer ons dit? Hoe hanteer ons sonde in die kerk? Want dis waaroor hierdie hele gedeelte gaan. As jy gegaan het en jy het saam met my deurgewerk van 1 Timoteus af, sou jy sien hoe baie kere doen mense die verkeerde dinge. Vroue, mans. En jy sien wat hulle alles verkeerd gedoen het. En nou kom hy in hoofstuk 5 en hy sê vir Timoteus, hoe hanteer julle sonde in die kerk? Hoe hanteer julle dit? En nou gaan hy vir ons leiding gee oor hoe ons dit hanteer. Ek wil ons moet saam begin lees by 'n gedeelte in 1 Korintiërs 5. Kom ons blaai saam na 1 Korintiërs 5 toe. 1 Korintiërs 5. Hierdie gedeelte is die hele 1 Korintiërs 5. Hoe ongelooflik belangrik is dit om vermaning te doen. 1 Korintiërs 5 en ek wil lees sommer van vers 6 af. As daar 'n kerk is wat gespog het oor homself, is dit Korintiërs. Hulle het gedink hulle is die kat se snor. Fantastiese kerk. Ok, maar binnekant was daar absolute sonde wat geduld was binnekant die kerk van die Here. Hy sê vir hulle, julle groot pratery is nie mooi nie, weet julle dan nie, dat 'n bietjie suurdeeg die hele mengsel deursuur nie. Verwyder die ou suurdeeg, sodat julle nuwe deeg kan wees. Soos julle inderdaad ongesuurde brood is, want ook ons pasgalam, Christus is geslag. Laat ons daarom fees vier, nie met ou suurdeeg, die suurdeeg van die kwaad en die boosheid nie, maar met die ongesuurde brood van opregtheid en waarheid. Ek het in my brief aan julle geskryf om nie met hoereerders te meng nie. Daarmee het ek beslis nie die hoereerders van hierdie wêreld bedoel nie, of die gierigaards, of die rowers, of die afgodedienaars nie, want dan sou julle uit die wêreld moes weggaan. So, dit gaan nie oor die wêreld nie. Een van die slegste dinge is, die kerk hou daarvan om oor die wêreld te oordeel. Ons taak is nie om oor die wêreld te oordeel nie. Die wêreld is sleg, die wêreld is verlore. Dis nie ons taak nie. Wat is ons taak? Vers 11. Nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar 'n hoereerder of 'n gierigaard is, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadprater, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Waarom sou ek die buitestanders oordeel? Moet julle nie eerder diegene in julle eie geleedere oordeel nie? God sal die buitestanders oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Die taak van die kerk is altyd 'n taak ook van suiwering. Taak van suiwering.
Binnekant vermaaning, dis so belangrik om mekaar te vermaan. Dis so belangrik om mekaar te reg te wys. In die Bybel vertel dit ons wat gebeur met vermaaning. Wat gebeur as mense mekaar vermaan? As mense mekaar te reg wys, wat gebeur? Kom ek lees vir jou 'n paar gedeeltes uit Spreuke uit wat vir ons vertel wat gebeur as mense vermaan word en hulle luister. So dis die eerste. Elkeen van ons as kinders van die Here, as broers en susters in die Here, moet altyd oop wees om te sê, ek sal graag wil hê dat ander mense my moet vermaan as ek in sonde geval het. Alright, almal van ons moet daar wees. En kom ek sê gou vir jou, ons gaan nou daaroor verder praat, maar vermaaning is vir niemand lekker nie. Het jy al ooit gedink, dit sal goed wees as ek weer vir 'n slag vermaan word deur iemand? En as iemand jou vermaan, dan sê jy, hoe lekker was dit nie gewees? Wie is al enigiemand wat nie lekker is nie, ons kan jou definitief inboek in een of ander plek, wat mal is daaroor is mense jou vermaan. Ok, maar die Bybel sê, ons moet altyd dink daaroor dat dit goed is vir iemand wat luister na vermaaning. Net soos 'n kind groot moet word met vermaaning, so is dit nodig dat elke persoon wat in die kerk van die Here is, sy lewe moet deurbring om te weet, as ek ergens val, gaan daar iemand wees wat gaan kom en sê, jy het geval. Moenie dit doen nie. Moenie volhard. Kom ons kyk na 'n paar gedeeltes in Spreuke. Spreuke 6 vers 23. Wie wil saam met my daarna kyk? Kom ons kyk na hierdie paar gedeeltes. Ons hardloop deur Spreuke. Spreuke 6 vers 23. Spreuke 6 vers 23. Daar staan die volgende. Want 'n gebod is 'n lamp. So 'n bevel, gebod, dit wat die Here daar stel, is 'n lamp. U woord is 'n lamp vir my voet. Okay? So 'n gebod is 'n lamp. Is dit belangrik dat jy gebooie in jou lewe het? Is dit belangrik dat God vir jou sê hoe jy moet leef? Ja, dit is belangrik, want as dit nie daar was nie, het jy nie 'n lamp gehad in jou lewe nie. So, want 'n gebod is 'n lamp en onderrig is 'n lig. Om onderrig te word is 'n lig. Die pad na die lewe is teregwysing deur vermaaning. Die pad na die lewe is teregwysing deur vermaaning. So die pad wat ek het na die lewe toe, is dit belangrik dat ek teregwysing kry deur ook vermaaning. Mense wat my vermaan as ek besig is om weg te dryf. Spreuke 13 vers 18. Julle gedagte oor wat vermaaning doen in ons lewens, hoe belangrik vermaaning is. Spreuke 13 vers 18 sê, armoede en skande lê voor vir wie vermaaning in die wind slaan. As jy vermaaning in die wind slaan, jy luister nie, wat lê vir jou voor? Skande. Armoede lê vir jou voor as jy nie luister na vermaaning nie. As jy vermaaning in die wind slaan, dit lê vir jou voor. Maar wie op teregwysing ag slaan, word geëer. As jy daarna luister, as jy luister na jou ouers, as jy luister na vermaaning, as jy luister na vermaaning van medebroers en susters, eer lê vir jou voor. Chaos lê vir jou voor as jy nie ag slaan daarop nie. Spreuke 15, vers 31 en 32. Mooi gedeelte. Vers 31 sê, 'n oor wat luister na die teregwysing van die lewe, sal by wyses tuis wees. Nie mooi nie. Hulle sal by wyses tuis wees. Wie vermaaning in die wind slaan, verag sy eie lewe. Maar wie na teregwysing luister, verkry verstand. Jy kry verstand as jy luister na teregwysing. Spreuke 19 vers 25. Dis die laaste een. Spreuke 19 vers 25. Slaan jy 'n spotter, dan word 'n onkundige slim. Die teregwysing van 'n verstandige laat hom kennis verstaan.
Okay? Slaan jy 'n spotter, dan word 'n onkundige slim. Dis baie keer met kinders so. Dis ongelooflik die wysheid wat van agteraf ingeslaan word. Dis net, dit kom net. Hy is dwaas, sy boude raak warm, die kers smelt en ewe skielik is 'n ongelooflike wysheid wat na vore kom. Dis dieselfde met 'n kind van die Here is om te sê, hoor hierso, luister, die teregwysing van 'n verstandige, laat hom kennis verstaan. Hy begin kennis te verstaan, hoe meer hy tereggewys word in die lewe. Dis hoekom jou Bybelstudie ook so belangrik is. Hoeveel keer in jou stilte tyd ervaar jy dat die Gees jou teregwys? Hoeveel kere? Dis so belangrik in jou geestelike lewe, dat jy onder die woord inval. Dis baie keer die probleem. So baie persone laat die woord nie, dat hulle onder die woord inval nie, maar die woord moet onder hulle inval. Alright, so kom ons begin by, hoe wys ek tereg? En die heel eerste is in Matteus 18, as Jesus praat oor die hele gedagte van tughandeling. Matteus 18, kom ons blaai so toe, Matteus 18. Matteus 18. En hier is een van die belangrike komponente van vermaning. Matteus 18 vers 15. As jou broer of jou suster teen jou sondig, moet jy hom teregwys waar julle twee alleen is. Dis die eerste beginsel. Jy wys iemand tereg waar julle twee alleen is. Wat is ek mal oor om te hoor? Hoe baie keer mense na my toe kom asof ek die ou is wat mense moet teregwys. Hulle sal vir my toe kom en sê, hoorie so, ek wil met jou praat oor so en so. Ek dink jy moet hulle gaan teregwys. Dis die Bybels nie. Die Here het nêrens daar gesê dit sal goed wees as die ouderling almal teregwys nie. Daar staan, as jou broer teen jou sondig. As jou broer sondig, as daar probleme is met jou broer, as daar probleme is met jou suster en jy sien dit, wie moet gaan? Jy! Moet jy met iemand daaroor praat? Ek hou daarvan. Die volgende. Dis so half 'n ding wat iemand doen. Sê, hoor hierso, ek gaan met Johan praat. Wil jy nie saam met my bid nie? Jy worry nie oor die bid nie, jy wil skinder. Okay? So hou dit vir jouself, bid jy en gaan jy. Is dit duidelik? Die eerste eienskap van 'n kind van die Here wat 'n vermaning doen is, ek gaan na die persoon. Is dit duidelik vir julle uit die teks uit? Wanneer moet jy uitstap en sê, Johan, jy het daarom goed gepraat wat ek nêrens gesien het nie. Alright, so, julle twee alleen is. As hy na jou luister, het jy hom jou broer teruggewen. As hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam. Okay? So as hy nie luister nie, vat iemand saam, sodat in die mond van 2 of 3 getuies elke saak bevestig mag word. As hy weier om na hulle te luister, sê dit vir die gemeente. Okay, so waar het ons begin? Een persoon. As die persoon nie luister nie, wie kom dan? Dan kom ek, bring 'n persone saam, en hulle gaan saam met my en ons gaan praat met die persoon. As die persoon dan nie luister nie, wat gebeur dan? Dan word die persoon voor die gemeente gebring. En as hy ook weier om na die gemeente te luister, laat hy vir jou wees soos 'n heiden en 'n tollenaar. En hier is die gevaar, vers 18. Amen. Ek sê vir julle, wat julle ook al op aarde bind, sal in die hemel gebind wees. En wat julle ook al op aarde ontbind, sal in die hemel ontbind wees. So, waar eindig die tughandeling? En 'n persoon wat op die ou einde hel toe gaan. Die kerk het hier op aarde 'n ongelooflike belangrike taak, mense. As ek voor hierdie teksvers staan, dan sidder ek om te dink wat my taak is in die kerk van die Here Jesus Christus. Om mense te vermaan, om mense tereg te wys. En my gebed is altyd, Here, laat hulle tot inkeer kom. En as hulle nie luister nie, Here, as ons gaan, laat hulle tot inkeer kom. As hulle nie luister nie, Here, vir die gemeente, asseblief laat hulle tot inkeer kom. Want die uiteinde daarvan is ewige hel.
Daarom as ons na hierdie gedeelte kyk, is dit so belangrik om vir mekaar te sê, mense, dis belangrik, hierdie is deel van die kerk. Deel van die kerk. Die Nederlandse geloofsbelijdenis sê, waaruit bestaan 'n kerk? En hulle die volgende komponente. Die kerk bestaan uit die verkondiging van die woord, die gebruik van die sakramente en die tughandeling. As een van hulle nie plaasvind nie, is dit nie meer kerk nie, sê die belydenisskrifte. So dit is wat die kerk deur die eeue geglo het. Waar kry hulle dit vandaan? Die Bybel. Tughandeling, om iemand te vermaan, veroorsaak die meerderheid van kere konflik. Dis nie maklik nie. Dis nie maklik vir baie keer vir die persoon wat dit ontvang, is dit nooit maklik nie. As ek iemand gaan teregwys, moet ek dit op so 'n manier doen en ons gaan nou daarby uitkom. Want ek moet weet, hierdie persoon, dis nie vir hom lekker wat ek nou vir hom sê of vir haar sê nie. Maar is ook nie lekker vir die persoon wat dit gaan doen nie. Soos iemand na jou toe kom en in jou in liefde kom vermaan, maar jy altyd onthou, dis nie lekker vir daai persoon nie. En as dit lekker vir daai persoon is daar ook 'n probleem. Elke keer nog in my lewe waar ek moes iemand gaan vermaan of iets met iemand gaan praat, dis vir my moeilik. Ek hierdie week moes dit gebeur het weer. Ek rol in die nag. Want hierdie is so 'n belangrike saak dat ek dit op so 'n manier wil doen dat God se naam verheerlik moet word. En dit vir die persoon wat die waarskuwing doen, moet dit nooit maklik raak nie. Nooit maklik raak nie. Moet nooit na iemand toe gaan in vermaning met hierdie gedagte van, ek is soveel beter as jy. Dan mis jy alles. Dis juist hierdie ding van wat Jesus sê, wat doen jy? Jy haal eers die balk in jou eie oog uit, voor jy die splinter uit sy oog verwyder. En baie mense hou daarvan om te stop by die teks sê, haal net eers die balk uit jou eie oog uit. En dit is waar, maar dan sê hy sodat jy beter kan sien om die splinter uit sy oog uit te haal. Begin altyd by jouself. Vermaning is enorm belangrik ook vir myself, want ek begin altyd met myself. Vermaning begin nooit met die ander persoon voor ek nie met myself begin het nie. Daarom is dit so goed in my eie geestelike lewe om myself te vermaan voor ek ander vermaan. Die gedeelte hier in Timoteus sê, die vermaning wat ons doen, hy gebruik die Griekse woord daar wat gebruik word vir die taak van die Heilige Gees. Hy is die parakleet. Hierdie Griekse woord beteken eintlik ongelooflik mooi. Dis 'n woord wat uit twee woorde verstaan. Dit beteken om langs iemand te kom staan en hom op te help. 'n Mooi gedagte, nê? Om langs iemand te kom staan en hom op te help. Dis die woord wat hy sê om ander te vermaan, is langs hulle te kom staan en hulle op te help. Want hulle het gestruikel, hulle het eers geval, hulle het eers hulle weg beweeg van God se standaard af, en jou taak as gelowige is om net langs die persoon te staan en te sê ek wil jou ophelp. Nou is daar verskillende ouderdomme in die kerk. Hoe hanteer ek verskillende ouderdomme? Hoe hanteer ek mense wat ouer as my is? As ek na iemand toe gaan wat ouer as ek is, hoe hanteer ek hom? En Paulus skryf vir Timoteus, hy sê, iemand wat ouer as jy is, hanteer jy soos 'n vader. Jy hanteer hom soos 'n vader. Die groot gebod, een van die gebooie, van die 10 gebooie, kom uit hierdie gedeelte uit. Eksodus 20 vers 12. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond van die Here, jou God, vir jou sal gee. Efesiërs haal dit ook aan, en daar's 'n belofte daarby, sodat jy lang kan lewe. Moet asseblief nie tog nie dink jy gaan lank lewe as jou pa en ma ewe eer hier op aarde nie. Wie wil dit hê? En dan gehoor aan Christene, dan sê hulle, daar's 'n gebod. As jy jou pa en ma eer, gaan jy baie lank hier op die aarde woon. Oh man, nou moet ek opgehou het om my ma en pa te eer, want ek wil hemel toe gaan, vroeg. Dis nie wat dit bedoel nie, is dit? Ek meen as jy kyk na die vroeë
Kinders van die Here. Stefanus moes dan definitief nie sy pa en ma goed geëer het nie, was dit. Jakobus, hy is sommer vroeg dood. Nee, wat beteken dit? Dat dit wat God beloof vir my, die beloofde land, waar is die beloofde land? Ewig saam met hom. Dis wat hy vir my beloof, so eer jou vader en jou moeder. So hier is dit waar dit vandaan kom, eer jou pa en jou ma. Ek wil vir jou sê, die tyd waarin ons vandag lewe, is daar nie meer eer van pa's en ma's nie. Kinders, die manier hoe hulle na hulle pa en ma wys en praat, moet nooit toelaat nie. As jy daar sit in die moederskamer, waar jy ook al, moet nooit toelaat dat jou seentjie of jou dogtertjie vir jou sê, nee, ek sal nie. Daar's geen eer daar nie. En daarom kry sy boude vuur warm, dat hy nooit weer in sy lewe daai woorde sal uiter nie. En elke keer as hy dit doen, onmiddellik moet sy boude warm gemaak word. Hoekom? Want dit is wat kinders vernietig. Dis daai ding wat hy kan sê vir sy pa, ek sal dit nie doen nie. My bloed kook. As ek sien hoe kinders met hulle ouers praat. En wie weet my die ongelooflike? Wie ly as gevolg daarvan? Die kind. 'n Kind wat so met sy ouers praat, kan ek vir jou presies sê wat die toekoms in sy lewe is. Ek kan 'n voorspelling aangaan, en ek is nie Nostradamus nie. Wat gaan gebeur met 'n kind wat so met sy pa en ma praat? God sê, eer jou pa en jou ma. Levitikus 19 vers 32 sê, vir 'n grysaard moet jy opstaan. Jy het gedink is goeie maniere. Dis Bybels. Vir 'n grysaard moet jy opstaan. Dit gebeur nie vandag meer nie. Is dit? As jy in 'n geselskap instap en 'n grysaard stap in, en jy sit op 'n bank, staan jy op. Dit is 'n Bybelse beginsel. Hoekom? Want jy moet hom eer. Jy moet hom eer. Sê maar, jy sê vir my, maar Johan, daai ou verdien dit nie. Die Bybel sê, elke grysaard wat dit verdien, moet jy voorop staan. Sê hy dit? Nee, hy sê, vir 'n grysaard moet jy opstaan. Eerbied betoon aan die bejaarde en ontzag hê vir God. Ek is die Here. Jou kinders, en ek praat met elkeen van julle as jy kinders het, jou kinders moet leer, want dit gaan saam met die 5de gebod. Jou kinders moet leer dat alle gesag wat bo hulle gestel is, moet hulle respekteer, moet hulle eer. Of dit nou die regering is, of dit die onderwyser is, of dit wie is, jy word geroep deur God en om te sê, eer hulle. Dis die 5de gebod, eer hulle. So vir die grysaard moet jy opstaan, dit sal 'n goeie ding wees, as ons weer terugkom en ons begin om soos God vir ons vra te lewe. Staan op, eerbiedig. Spreuke 16 vers 31, 'n suurlike kroon is die grysheid, 'n suurlike kroon, kyk my kroon. Suurlik, sê ek vir jou. 'n Suurlike kroon is jou grysheid. Op die pad van geregtigheid word dit gevind. Ongelooflik hoe die Bybel sê, hierdie is belangrik, soos ons nou by Timoteus, hoe hanteer jy ou mense? Dis belangrik, hier wat die Bybel sê. Spreuke 30 vers 17, 'n oog wat 'n vader bespot en ongehoorsaamheid aan 'n moeder verag, die kraaie in die dal sal dit uitpik. En die arend se kuikens sal dit opvreet. Lyk of die Here redelik ernstig daaroor is dit nie? Lyk vir my dis redelike ernstige ding, dat die manier hoe ons praat, die manier hoe ons mekaar hanteer, die gesag wat bo ons gestel is, hoe ons dit moet eer. Dis God wat sê, ek wil hê jy moet dit op so 'n manier doen, dat my naam verheerlik kan word. En nou is dit belangrik, waarom is hierdie goed so belangrik, om gesag te eerbiedig? Want as jy ergens in jou lewe gesag nie eerbiedig nie, wie gaan op die ou ende die een wees wat jy nie gaan eerbiedig nie? Vir God. As jy ergens in jou lewe redes vind, hoekom jy
die staat nie moet gehoorsaam nie? Hoekom jy nie jou belasting hoef te betaal nie? Hoekom jy nie moet respek betoon aan ouer persone nie? Die oomblik as jy dit doen, kan ek jou nou al waarborg, jy doen dieselfde met die teksverse in die Bybel. Jy kies waarvan jy hou, en as jy nie daarvan hou nie, dan sê jy nee, ek gaan dit nie vat nie. Hoe moet ek ou mense hanteer? Daar's 'n ouer persoon wat besig is om te sondig. Ek moet hom teregwys. Hoe doen ek dit? Ek doen dit op so 'n manier dat hy kan ervaar dat ek respek vir hom het. In Petrus 5 vers 5 sê, net so moet julle wat jonk is, ondergeskik wees aan ouer mense. Beklee julle almal met nederigheid teenoor mekaar, wees nederig. God weerstaan nie hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Moet hom nie met harde woorde aanspreek nie, maar wees iemand wat in liefde kom. Liefde met die persoon praat. Liefde met hom praat. En ek weet, dis moeilik. Dis moeilik, maar jy moet dit doen. Jy moet in liefde praat. En as die persoon dan nie luister nie, dan moet jy verder gaan. Maar dis altyd 'n ding van, ek moet dit in liefde doen. Dit is my ongelooflik hoe Daniël vir Nebukadneser, wat 'n ouer koning is, hoe hy hom teregwys. Wie weet dit al opgelet het. Daniël teenoor Nebukadneser. Luister 'n bietjie hoe Daniël vir Nebukadneser teregwys. Daniël 4 vers 27. Daniël bring vir hom sy droom, lê hy vir hom uit. En die droom is, hoor hierso, die Here gaan jou vernietig. Die Here gaan daai boom afkap wat jy is. En dan sê Daniël die volgende, Daniël 4 vers 27. Daarom, o koning, nadat hy hom vertel het, wat gaan gebeur? Daarom, o koning, mag my raad vir u aanvaarbaar wees. Breek deur die regte optrede met die sonde en met die ongeregtigheid, deur guns te betoon aan armes. Miskien sal u voorspoed lank duur. Asseblief, jy kan dit sommer hoor daar so, asseblief, hy pleit by hom om gehoorsaam te wees. En dis dieselfde. As ek praat met iemand en hy's besig met sonde, is daar hierdie ding van ek pleit by jou. Ek pleit by jou, asseblief los jou sonde. Hanteer ek ouer mense? Hanteer ek die staat? Hanteer ek mense van gesag? Hanteer ek hulle so omdat hulle altyd slimmer is? Nee. Om die waarheid te sê, daar's baie mense wat in hoë posisies is wat enorm stupid goed doen. Baie van hulle. Dit gaan nie daaroor dat ek dit doen of dat ek myself verneder of dat ek myself onder hierdie persoon stel omdat hierdie persoon soveel slimmer en soveel wyser is nie. Nee, dis omdat God dit van my vra. Wat het hy net voor dit? Wat het Paulus net voor dit vir Timoteus gegee? Timoteus, moenie laat hulle neerkyk op jou jonkheid. Want Timoteus was iemand wat geleer het van baba af is hy kennis van die woord. Van baba af is die kennis van die woord het in hom ingekom, van babakie af. So hy is van kleintyd af ken hy die Bybel. Daar is die meerderheid van die ouens wat saam met hom in die kerk is, wat baie ouer is, hy is wat nie naaste by die kennis van hy gehad het. Nie naaste by nie. Paulus sal vir hom sê, moenie laat hulle neerkyk op jou jonkheid nie, so jy moet die woord verkondig. Maar as jy kom en jy moet mense vermaan, wat doen jy teenoor ouer mense? Jy hanteer hulle met respek. As jy dink aan mense wat nie altyd die wysheid gehad het nie, dan dit my dink aan Eli. Eli is een van die 4 vriende van Job. Hy is 'n interessante karakter. Eli, die 4de vriend. Die interessante oor Eli is dat Eli is die enigste een wat God nie vir Job vra om voor te bid nie. En dit gee vir jou die goeie aanduiding dat Eli het die waarheid gepraat. Maar luister wat sê Eli nadat Job en al sy ouer vriende gepraat het. Dan praat Eli, Job 32 vers 6. Eli, die seun van Barageel, die Besiet, het begin en gesê, ek is jonk en hy is hoogbejaard. Daarom was ek beskroomd en het gevrees om my kennis aan hom mee te deel. So Eli sê, ek het teruggebly, julle is baie ouer as ek, en ek wil stil bly, ek wil eers hoor wat julle sê. Vers 7. Ek het gesê, laat die dae spreek en die veelheid van jare wysheid te kenne gee. Maar dit is die gees in die mens,
en die asem van die Almagtige wat hulle verstandig maak. Nie die bejaardes is wys nie, en nie die oues verstaan wat reg is nie. Daarom sê ek, luister na my, ek wil ook my kennis meedeel. Kyk, ek het gewag op die woorde, ek wou luister na die verstandige taal van u, totdat u die regte woorde uitgevind het. So dit is baie duidelik, is alles wys, alle mense wat oud is wys? Nee, hulle is nie. Hier rondom jou kyk, as sien jy klomp mense wat baie oud is, hulle het grysheid, hulle het alles, maar daar is geen wysheid. Hulle is dalk slim, maar hulle is nie wys nie. Want wysheid begin met die dien van die Here. Alraai, so, dit gaan nie oor wysheid nie, dit gaan oor hoe tree ek op teenoor mense wat ouer as ek is. As daar 'n ouer man is, iemand wat besig is met sonde, hoe tree ek op teenoor hom? Ek gaan in nederigheid, ek besef hierdie persoon is hoër as ek bewys eer aan hom in die manier wat ek met hom praat, en dan hanteer ek sy sonde. Moet ek dit doen? Ja, dis duidelik dat ek dit moet doen. Hoe moet ek dit doen? Absoluut met respek. Dan jong manne. Wat moet ek met jong manne doen? Moet hulle ondergeskik aan my wees? Nee, want daar's geen hiërargie in die kerk nie. Hy sê jy hanteer hulle soos broers. Jy hanteer hulle soos broers. Galasiërs 2 vers 11 gaan ons sien hoe 'n broer met 'n ander broer werk. En ek wil hê jy moet saam met hierdie gedeelte lees. Galasiërs 2 vers 11. Paulus gaan vir Petrus, of Sefas, soos sy naam ook bekend was, gaan hy mee praat. Galasiërs 2. Galasiërs 2 vers 11. Toe Sefas in Antiochia aangekom het ek hom egter openlik teëgegaan, omdat hy veroordeeld gestaan het. Want voordat sekere mense van Jakobus opgedaag het Sefas gewoonlik saam met die heidene geëet, maar toe hulle opdaag, het hy hom teruggetrek en afgesonder, omdat hy bang was vir diegene uit die besnydenis. So, Petrus is bang. Petrus is bang, wat die mense daar uit Jerusalem uit gaan sê, hy eet nou saam met die heidene, en toe hulle daar uit Jerusalem uitkom, toe besluit Petrus, is al goed wees as ek nie saam met die heidene eet. Die mense wat uit die heidene uitkom, hulle wat tot bekering gekom het, ek gaan maar myself afsonder en op my eie sit. Vers 13. En die ander Jode het ook saam met hom skynheilig opgetree, met die gevolg dat selfs Barnabas deur hulle skynheiligheid meegevoer is. Almal van hulle. Almal van hulle. Vers 14. Maar toe ek sien dat hulle nie die reguit pad loop volgens die waarheid van die evangelie nie, het ek voor almal vir Sefas gesê, as jy wat 'n Jood is, soos 'n heiden leef en nie soos 'n Jood nie, hoe kan jy die nie-gelowige dwing, nie Jode dwing, om soos Jode te leef? Daar's 'n teregwysing. Wie wys dit reg? Vir Petrus. En jy gaan later aan sien hoekom dit belangrik is, wat Paulus sê, dat as 'n ouderling sondig, moet jy hom teregwys voor die hele gemeente. En dis wat hy hier doen. Maar dit is belangrik om te sien, daar was geen hiërargie nie. Paulus kan vir Petrus teregwys. Petrus, jy is besig met die verkeerde ding. Petrus, jy is besig om skynheilig te wees. Wat gaan aan met jou? Soos broers, 1 Johannes 2 vers 9, iemand wat sê dat hy in die lig is, maar sy broer haat, is steeds in die duisternis. Wie sy broer lief het, bly in die lig, en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis, en wandel in die duisternis, en weet nie waarheen hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë blind gemaak het. Ek moet hulle hanteer soos medebroers. Ek wil vir jou sê, as jy nie die tug toepas in jou eie lewe nie, en waar begin die tug? Die tug begin met die eerste vermaaning. As jy nie bereid is om die tug toe te pas in mense se lewens nie, jy sien iemand is besig om te volhard in sonde, en jy wil nie met hom gaan praat nie, mense, dan het jy jou broer nie lief nie. Dan het jy hom nie lief nie. Wie wat se vriende soek ek? Wie wat se familie soek ek? Nie daai wat jy op die skouer klop en sê, so lekker om saam met jou te wees, man, en laat ek net my terugdraai. Dan sê hy, terrible persoon. Ek soek daai persoon wat my in die oë kan kyk en sê, dit wat jy hier doen is nie reg nie.
En ek weet, as ek wegdraai van hom af, weet ek, hy sal nooit enigiets van my verder sien. Dis vriende. Maak sulke ouens by mekaar. Maak sulke meisies en vroue by mekaar. Mense wat bereid is om jou in die oë te kyk en te sê, ek stem nie met jou saam nie. Want jy weet wat, die oomblik as hulle wegstap, beskerm hulle jou. Die beste vriende en vriendinne, wat baie mense by mekaar maak, is daai wat altyd vir jou sê hoe great jy is. Jy is wonderlik. En dan weet jy is nie nou wonderlik nie. Maar hulle sal sê jy is wonderlik. Sê, Saartjie is al 'n lieflike mens. Sy sê altyd net die mooiste dinge van my. Ja, jy moet sien as jy jou rug op haar draai. Iemand wat goddelik is, weet jy, dat hy altyd die waarheid sal spreek met jou. Ken jy sulke vriende? Het jy sulke broers en susters in die Here, wat jy weet, as jy ooit iets verkeerd doen, daai persoon sal onmiddellik na jou toe kom en sê, hou op hiermee. Dis die ware geliefdes. Ouer vroue soos moeders. Ouer vroue en ouer mans soos vaders en soos moeders. Daar's 'n deernis hoe jy met jou ma praat. Daar is 'n respek hoe jy met jou ma praat. Daar toe jy in die ma se maag gelê het, en toe jy daar uitkom, alles wat deur jou liggaampie gegaan het, het sy skoon gemaak. Sy was daar vir jou. Ek kan nie dink, as ek kyk na baie mense hoe hulle maas hanteer, en dink ek, my ma het jou boutjies gevee. Toe jy in die middel van die nag geskree het sy opgestaan en sy het na jou toe gekom en sy het jou vasgehou en gesê, toe maar. Daar's so ongelooflike deernis, dis hoekom hy hierdie metafore gebruik. Dink jy hy gebruik hierdie metafore sodat ons kan sê, ek wonder wat bedoel hy met om haar soos 'n ma te hanteer? Of dink jy wil hê dat jy na 'n ouer vrou moet kyk en dink, kan jy dink waar die Here sy in haar lewe is? Kan jy dink oor dit wat sy gedoen het in haar lewe? Ek wil haar hanteer met respek, met deernis. Wie van julle het al geval hier? Teen jou eie ouers? Ja. So weer op terugkom by die punt waar ons sê, Here, kom ons begin om 'n sagtheid te hê oor die manier hoe ons goedes doen. En as sy dan oortree, as hierdie ouer vrou dan oortree, gaan praat met haar met deernis. En dan sê hy die jonger vroue, en is die interessante is dat die reinheid in die Grieks, party vertaal dit so asof die reinheid te maak het met al die ander gedeeltes. Die reinheid, as jy na die Grieks kyk, het baie te maak met die laaste gedeelte, met die jonger vroue. Hy sê vir Timoteus, jy moet die jonger vroue hanteer, en jy moet hulle hanteer in reinheid. Maak baie sin. Baie sin. Die ongelooflike is, hoe baie keer mans ook in berading val vir vroue, omdat dit nie gaan oor reinheid nie. So waar begin dit? Een van die ongelooflikste dinge, en ek wil vir elke man waarsku, as jy begin om 'n vrou te vermaan, of jy begin om 'n vrou te reg te wys, het jy 'n ongelooflike probleem. Hoekom? Want binnekant die gesprek wat jy met 'n jonger vrou het, wat gebeur? Jy maak dat daar 'n ongelooflike band van liefde tussen julle ontstaan, wat absoluut ongewoon is. Jy maak hierdie persoon emosioneel van jou afhanklik. Ek sê altyd, dit is baie belangrik, in so ver as moontlik. As ek iemand sien wat 'n vrou is, en sy kom na my kantoor toe, my kantoor is oop. Hoekom? Want my vrou moet alles weet wat daar binnekant aangaan. Maar jy, nooit in jou lewe maak jy jou deur toe, ook in jou wêreld waarin jy beweeg, jou sakewêreld, maak nooit jou deur toe met jy en 'n vrou alleen nie. Niks goeds kom daai.
Die Bybel gee vir ons ongelooflike reëls. Dit moet altyd geskied in reinheid. Hoe kan ek met 'n jonger vrou praat? Haar waarsku, maar dat dit in reinheid plaasvind. So ek doen dit waar ander mense verby kan stap, ander mense verby kan loop, sodat hierdie gesprek altyd kan plaasvind in reinheid. Mans, wees soos Josef. Jy hardloop weg vir enige moontlike toestand waarin jy kan sondig. Ek vrees vir mans wat dink, dit sal my nooit oorkom. Ek is sterk genoeg. Ek wil vir jou sê, die bestes van die bestes het al geval. My vlees is te swak. Ek is maar net te Josef-agtig in my lewe. Ek hou daarvan my tekkies uit te pak en te hardloop so vinnig soos wat ek kan, want ek ken vir Johan Lou. Ek laat nie een oomblik toe dat my vlees kan sondig. Is die tug in die kerk van die Here Jesus Christus belangrik? Is jy besig daarmee? Sien jy mense wat deel is van jou gemeenskap van gelowiges, of mense wat sê hulle is kinders van die Here? Sien jy hulle en jy sien hulle is besig met sonde? Is jy die persoon wat na daai persoon toe gaan, na gebed, na ongelooflike afhanklikheid, smeking van die Here? Is jy die persoon na daai persone toe gaan en te sê, ek wil vir jou sê, jy sê jy is 'n kind van die Here, maar jou lewe getuig nie daarvan nie. Hier is 'n probleem, bekeer jou asseblief. Dis deel van die taak wat jy het van God af, as jy bely jy is 'n kind van die Here. Ouer manne, ouer vroue, met eer respek, jonger manne soos broers, jonger vroue soos susters, in reinheid. Mag julle mekaar lief hê. Mag ons mekaar vermaan. En ek wil vir julle altyd uitnooi, as daar enigiets is wat jy sien in my lewe, wat weg is van wat die Here van my vra, sal jy asseblief met my kom praat. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Baie dankie Here vir u wonderlike liefde. Here, hierdie gedeelte is so moeilik in ons eie lewens. Here, ons elkeen vrees dit om iemand tereg te gaan wys. Ons weet wat gaan gebeur, ons weet die konflik wat gaan veroorsaak word. Die meerderheid van kere, Here, loop dit uit op konflik. En ons wil so graag dit vermy. En Here, die rede daarvoor is omdat ons so lief is vir onsself. Want as ons regtig lief is vir die ander persoon, sal ons wil hê daai persoon moet bewaar word, sodat hy nie die ewigheid in die hel kan deurbring. Mag ons mekaar lief hê in U. Mag ons mekaar hanteer soos wat die woord van ons vra, met respek, met eerbied, soos broers, soos susters. Ons bid dit in die wonderlike naam. Amen.